Ons special of the month vir September maand is ons pasta set. Hierdie stel bestaan uit die medium rectangular bowl en lid, 4 spikkensplinter nuwe pasta dishes en 4 lasagne bakkies. Nou wat kan ek doen? Met hierdie medium rectangular, weet ons, kan jy baie geregte maak. Vleisgeregte, groentegeregte, pastas, enige iets. Hierdie bakkie is absoluut fantasties. Dis 'n nuwe toevoeging tot ons reeks. Ons noem dit ook 'n pasta bowl. Hierin kan jy maak individuele pasta. Wat fantasties lekker is, is ek doen my, byvoorbeeld as ons doen spaghetti bolognese, dan sal ek my spaghetti hierin maak of my pasta hierin maak vir elkeen in die gesin sy eie pasta in die mikrogolfoond maak en dan maak ek my bolognese of enige ander vleis wat ek bo-op wil skep hierin gaar en terwyl hierdie pasta staan en wag, dan maak ek solank my vleis gereg gaar. So hierdie pasta bakkie is absoluut fantasties. Ek het gou-gou 'n bietjie pasta in die mikrogolfoond gemaak. Hoe weet ek hoeveel pasta? Pasta werk omtrent uit 75 gram per porsie per persoon. 75 gram pasta plus minus 2 koppies water. Jy gooi net so klein bietjie sout by en jy sit dit in die mikrogolfoond. Nou julle sal sien ek het 'n bord hieronder. Ek maak altyd my pasta op 'n bord in die mikrogolfoond gaar sodat dit nie oorkook nie, want as dit oorkook is dit 'n redelike gemors. So hierdie pasta was nou reeds vir 10 minute in die mikrogolfoond. Fantasties. Al wat ons nou bysit is 'n bietjie olie sodat hulle nie vasklou nie. Jy hoef dit glad nie by die begin by te sit nie en dan skep jy wat jy gaar gemaak het in jou medium rectangular bowl net hierop. En dit sal ons baie resipies met julle deel gedurende die maand. So pasta is, hierdie pasta bowl is deel van ons pasta set vir die maand, die medium rectangular, die 4 pasta bowls, die 4 lasagne bowls. Wat doen ek met 'n lasagne bowl? Ek maak individuele lasagnas hierin gaar. Jy kan, wat ons graag doen is, al die oorskiet van die hele week skep ek in elke aand wat oorbly. My vleis, my groente, my rys. Of my vleis, my groente, my aardappel. Ek sit 'n stukkie folie oor, ek vries dit. Donderdag aand doen ons restaurant aand, haal uit, elkeen kies vir hom 'n bakkie en ek hoef glad nie kos te maak nie. Hierdie bakkie is lieflik lekker ook vir individuele ander geregte. Kan ook individuele makaroni en kaas maak. Nou daai 3 bestanddele, makaroni en kaas, voila, ek het dit hierin gou-gou gaar gemaak. Die makaroni en kaas was 450 gram pasta, 5 koppies melk, 20 minute in die mikrogolfoond. En ek het dit uitgehaal, ek het omtrent 2 koppies kaas hierby geroer en nou kan jy dit of vinnig terugsit in die oond of in die mikrogolfoond en ek gaan dit nou net garneer met nog 'n bietjie kaas, jy kan tamatie hier opsit, enige iets. En dan het jy 'n heerlike makaroni en kaas. Smelt net jou kasies en bedien dit. Vinnig en maklik, makaroni en kaas, net 3 bestanddele, 20 minute en die hele ete kan jy bedien. Dan kan jy ook 'n slaaitjie hierin maak en dit saam met dit opdien. Geniet julle verkope en julle aankope van die pasta set vir September.